Hallo maatjies, baie welkom. Dis Tannie Andreet en dis tyd vir my tyd met Jesus. Vandag is ons storie se naam 'n Dapper Bokkie. Eendag het 'n jagter die bos ingevaar met sy geweer. Hy wou graag gaan jag. Hy het tussen die bome weggekruip en gewag vir 'n diertjie om te verskyn. Net toe het 'n baie mooi bok uit die bosse uitgekom. Die jagter was baie bly en hy sy geweer opgetel en gemik. Maar toe die bokkie hom sien, het hy net vir hom gekyk en toe na hom aangeloop gekom. Die jagter was nie baie seker wat om te doen nie. Toe het hy maar eerder die bokkie gevryf. Hy kon hom nie meer skiet nie. Wat van ons, maatjies, wat kan ons uit hierdie storie uitleer? Ons kan God vra om ons te help om dapper te wees wanneer ons in die moeilikheid is. En jy moenie vergeet nie, jy kan ook altyd reken op jou ouers en jou goeie vriende. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, help my asseblief om dapper te wees. Met U hulp sal ek baie gelukkiger wees. Amen. Wat sê die Bybel, maatjies? In Psalm 118 vers 14 sê dit: Die Here is my sterkte en psalm, en hy het my tot heil geword. Dankie maatjies dat julle saam geluister het. Ek sien julle volgende keer weer vir my tyd met Jesus. Tata.